Ek wil net iets regs verduidelik, ek wil nie regstel nie, ek wil net verduidelik wat ek gisterand gesê het. En ek het gesê, toe verloor ek die hele radio-inspoed van die gees af. Ek het gesê, 'n arme man, God kan niks met 'n arme man in sy koninkryk doen nie. Dis nie waarom sê. Die armoede wat God van praat, is nie armoede van geld nie. Dis 'n mentaliteit van armoede. Openbaring 3 sê, daar is sekere dinge wat jy verniet kry by God, ander moet jy koop. Hy sê, julle sê, julle is ryk en het verryk geword en niks gebreke, en jy weet nie, jy is arm nie. Daai armoede is 'n ding hier. Ek ken ouens met miljoene, hy is te arm om vir God te gee. Ek ken arme mense wat God se kerk dra. So iemand wat my gisterand afgeskiet het, is die rede is onkunde. En dan sê in 2 Korintiërs 6 vers 11, julle wat niks het, wat alles besit. Julle wat niks het, weet jy, geloof ek het niks in my sak. Niks in my sak. En ek begin gemeentes, ek het 5 gemeentes begin. Dan gaan koop ek rosary sonder geld. Want die Here het gesê, hy sal my versorg. God kan nie lieg nie. Dan jaag die Here ou aan om te kom betaal. Want die armoede is nie hier nie, ek het niks in my sak, maar armoede is nie hier nie. Ek is die nageslag van Abraham. Ek wil net nog iets sê oor dit as Christus. Ek gaan nie offer aan vat, jy moet nie bekoor maak. Het u geweet, 'n hoender kan 'n eier lê sonder 'n haan? Nou wat, waarom moet daar hane wees? Om hom te bevrug. Het u geweet, jy kan die Here dien sonder die Heilige Gees? En jy geweet, die Heilige Gees kan in die kerk wees, dan het hy jou nog nie bevrug nie. Die oomblik as jy jou bevrug, kom daar lewe binne jou. As daar lewe hier binne kan kom, dan begin jy deur te breek. As jy die eier, as ek die hoender se kuiken wil help om uit te kom, dan vrek die kuiken binne. When I try to assist him, he dies before he even arrives. But if he breaks through, he starts a new life. En soos die Here, hy bevrug jou, dan wag hy vir jou om deur te breek. Weet jy hoe breek 'n kuiken deur? Hy jump is. Hy pak met sy bek pak hy 'n gat deur en dan kom hy uit. En dan is hy klaar met die goed binne in die eier. Dan begin hy soos sy ma maak. Hy kan nog nie eens eet nie, maar hy maak soos sy ma, jaag alles en hy pak vir alles. Die oomblik as jy in die nuwe lewe kom, dan word jy soos jou maker. Jy gebruik jou mond om te skep. Jy praat die dinge, jy roep hulle tot stand. Jy kom met jou mond uit in die nuwe lewe. Jy quoteer die woord van die nuwe lewe, van die nuwe beloftes. Man, praise God, hallelujah. En nou sê, ag, wil julle nie help die kerk nie, ons soek 'n paar rand. En jy geweet, God het nie geld nodig nie, hy ag dit sommer, hy maak teerpaaie daarvan. Strate van goud. Nou vra jy jou 20 rand. Al wat God wil hê is jou geloof. Al koopmiddel wat die hemel het, is geloof. Sonder geloof sal jy niks by God kry nie, al is jy 'n miljonair. Het jy dit nou reggestel, persoon? Ja. Jy gaan nie dit by jou. Wie spreek man vanaand klaar? Ek gaan vanaand een van die oudste sonnaskool boodskapies vir u preek.
Ons gaan net die klem bietjie skuif op die Sondagskool boodskap hier. Die duiwel het vir jare die kerk besluier met die boek van Ester. En nou is daar oral sistertjies wat groepies het, hulle is die Ester groepe. Dan bid hulle, halleluja, halleluja. As niks daarmee verkeerd nie. Maar ek wil jy moet vanaand die klem so 'n bietjie skuif, dat jy sien wat God in die Ou Testament voorspel het, wat die kerk nou moet ervaar. En omdat ons dit nie reg lees nie, jy lyk soos 'n denkman. En omdat ons dit nie reg lees nie, ervaar ons nie die verborgenheid wat God vir ons weggeberg het nie. En nou is daar so baie parallelle, ek word oud, ek is nou by die Berlin Pillestadium. Ek moet by my notas bly om alles te vir die deur te gee. Gisteraan, ek sê kom ons lees 2 Korinte 6 vers 4 tot 4 vers 6. En weet jy, ek begin by vers 1, ek stop by vers 5. Ek kom nie by vers 6 uit nie. En vers 6 is die sleutel. Ek vra verskoning. 'n perd struikel met 4 pote, kan 'n mens struikel met 1 tong. Kom ons gaan na die boek van Ester toe. Dis net voor Genesis. Die boek Ester. Wow. Ek moes in 'n pastoorskonferensie gaan preek waar so 200 pastore was en meer. Die Kobus van Rensburg daai tyd. Ja, en daar is fanaties, hulle dans en spring. En ek vra die Here, want hulle het my genooi, ek sê, wat moet ek nou preek met tussen hy grootwoons? En ek leer aan my bed, ek leer Bybel lees, anders lees hy genoot, ek lees Bybel. En skielik praat die Here met my oor die boek Ester. En ek hardloop studeerkamer toe en ek skryf 5 folio velle vol. Ek kon nie verder slaap nie, ek het eeuwens in my bloed. Ja, ek het dit nooit gesien. Ek het dit nooit ervaar nie. Ek het nooit geweet daar is soveel waarheid in daai boek van Ester nie. En nou wil ek vir u vertel hoe die Here dit vir my verduidelik het. En dan gaan ek offerande vat. Nee. Dan wil ek hê u moet dit herkou. Ek wil u mooi vra dat u môre die boek Ester stadig deurlees. En dit wat u onthou, skryf hom neer. Vorentoe is dit jou sleutel vir 'n deurbraak. Ek wil hê u moet die sleutel besef wat God ons gegee het om duiwels uit te jaag, om siekes gesond te maak. As ek Engels sou praat, sou ek sê, I would like to speak tonight about the authority of the believer. Herhaal hom met die Ou Testament uit. Die gesag van die gelowige wat God aan jou toegesê het. En die duiwel het vir ons weggehaal, want hy is bang ons slaat hom en ons vernietig sy koninkryk. Het u geweet, die duiwel is nie God se probleem nie, want hy het hom geskape. Geld is God se probleem. Van geld het die kerk sy salwing laat los en opkomste en inkomste belangriker geword. Geld kan pastore omkoop dat hy preek wat geld sy moet, nie wat God sy moet nie. Geld het die kerk beroof van sy geloof in God en sy gesag en sy autoriteit, het ons van alles beroof. Daarom, die eerste ding wat jy moet oorwin is mammon. Met mammon oorwin. Hy beheer jou nie. God beheer jou. En pastoor het 'n groot les in my geeslewe geleer by die Here. Hier's ander ooms wat groter lesse geleer het. Maar my grootste les is, as die Here my vra om iets te doen, dis nooit om hom te bevoordeel nie. Dis altyd tot my voordeel. God sal my nooit gebruik om sy eie koninkryk te bevoordeel. Hy bevoordeel my dat ek sy koninkryk kan bevoordeel. Maak dit sin? Kom ons gaan met die boek van Ester. Ek gaan die hele boek preek en ons gaan die Here se woord geniet.
En die Bybel sê in Ester 1 vers 11 en vers 12 en Vasti wou nie haar skoonheid vertoon nie. Sy wou nie haar skoonheid vertoon nie. En dan Ester 4 vers 14 en wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Het God nie miskien ons gespaar vir 2019 om sy koninkryk te herstel nie. Het God nie miskien besluit, as die Here gedink het, ons kom dit nie maak nie, sy ons laat gebore gewees het in Paul Kruger se tyd. Maar ons is in hierdie seisoen, met al die dinge rondom ons, het ons tot die koninklike waardigheid gebring, dat ons 'n verskil kan maak. En ons verskil, ons vra die Here vir reën, asof God die reën weghou. Ons vra die Here om die droogte te breek, asof die Here die oorsaak is. Wie is die God van hierdie wêreld? Satan! 2 Korinte 4 vers 5 en 6, die God van hierdie wêreld wat keer. En dan sê ons, Here, doen dit, en al wat ons sê, ons het nie geloof nie, ons weet nie wie ons is nie. Maar die oomblik as ek in die as kind van die Here ontdek, wat die Here gegee het, Vasti moes haar skoonheid kom vertoon, maar sy wou nie. En ek wil dit vanaand vir u mooi uitstip. Ek kan met my verskil hoor, ek weet nie alles nie, ek weet iets. Vasti is vir my, Vasti is vir my die eerste Adam. Vasti is vir my die Ou Testamentiese Israel en die bediening van Moses en sy mense. Vasti moes haar skoonheid vertoon. Adam moes sy heerskappy vertoon. Israel moes sy heerskappy vertoon. Die volk moes wys, maar hulle het nie. Hulle verloor die voorreg om te wys. Daarom moes God iemand kies om Vasti se plek te neem. En hierdie Vasti, wat die hoogste voorreg gehad het hy voorreg verloor dat die koning 'n wet moes uitbring, dat die man is die hoof van elke man is die hoof van sy eie huis. Weet jy hoekom? Want Eva het Adam gemanipuleer en van 12 het die vrou die sonde gebring deur Adam, want hy het saam geëet. Daarom moes God weer die orde herstel deur daardie koningskap en sê, die man is die hoof van die huis, hy is die versorger. Jy hoef nie saam met te stem nie, wacht, die goeie goed kom. Vasti en Ester is die sleutelpunt van die boek. Dan moet Ester die laaste Adam wees, wat die koning haar skoonheid vir die koning vertoon. Dan moet Ester die laaste Adam wees, wat die guns van die koning wen en die lot van die volk verander. Pinkster is eintlik die Purimfees, die fees van lotsverandering, waar God ons lot vir ons verander het. Maar die geoorwinning het nie plaasgevind hier tussen die mense, dit het in die paleis van die koning plaasgevind. Dis waar die nederlaag was van die vyand, en dis waar die kroning was van God se werk. En ek wil hê jy moet 'n paar dinge saam met my kyk hierna, want ek probeer net die inleiding vir u gee. Ek wil eintlik hier na Ester agter gaan. Ester is 'n titel van die Here Jesus Christus. Gaan jy nou 12 redes wys hoekom ek so sê. Mordegai is die titel van elke gelowige. Mordegai is ek en nie in die kerk. Ons is die enigste ouens wat Ester ken. Wat weet wie Ester is? Ons is die enigste ouens met wie Ester kan praat. Ons is die enigste ouens wat met Ester kan praat. Ons het 'n nou verband. Sy het groot geword in ons huis. Ester is my familie. As been van sy been, vlees van sy vlees. Ester is Jesus Christus. Mordegai
Is dit te hoog? Is jy nog by my? Kom ons gaan met Jan. Sal jy dit so probeer sien in die prentjie? Dat ek 'n prentjie vir die leer skilder hier so my gemoed. Sy wou nie haar skoonheid vertoon nie. Adam kon nie sy heerskappy vertoon nie. Moses se volk kon nie hulle heerskappy vertoon nie. Die Ou Testamentiese mense kon dit nie vertoon nie. God het iemand gebring in ballingskap. Jesus moes aarde kom en aarde toe kom homself verneder en 'n diensknegt word. God moes hom ballingskap bring sodat hy sy volk in ballingskap kan haal. Esther moes kom in haar skoonheid en die koning beïndruk. As ek die boek Hooglied lees, dan sien ek Esther. Jou asem is soos appels. Jou wandel en dan praat jy van haar stem soos 'n tortelduif, ensovoorts, ensovoorts. Weet jy, as ek die boek Esther lees, dan sien ek Jesus, hoe hy kom en vir ons te probeer wys. Hy kom en hy gee om vir ons en hy wil ons help en hy wil ons bystaan en hy wil ons deurdra. Laat ek stilstaan hierso en met die bietjie kuier. Die Bybel sê dat Esther was die weeskind. Sy was gebring en gekies as gevolg van haar skoonheid. Esther sê, Esther 2 vers 7, want sy het geen vader of moeder gehad nie. Hebreërs 7 vers 8 sê, Jesus was sonder vader. 7 vers 1, sonder vader en sonder moeder. Jesus die type van Esther, sonder vader en sonder moeder. En dan sê, Esther het uit ballingskap in Babel gekom. En Jezus het 'n bywoner op aarde kom word om ons te help. Sonder vader en sonder moeder en Jezus sonder vader en sonder moeder. Haggai, die bewaker van die vroue, Esther 2 vers 8. Die Heilige Gees, die leidsman van Jezus, Lukas 4 vers 1. Die regte ete moes hy kry om die koning te beïndruk. My voedsel, sê Jezus, is om die wil van God te doen. Johannes 4 vers 1. 4 vers 24. Esther het 7 uitgesoekte meisies gehad, Esther 2 vers 9, om haar te versamel. Jesus het die 7 geeste van God by hom gehad, Jesaja 11. Sy was 12 maande in afsondering. 6 maande met mirreolie, 6 maande met balsem. Jezus by sy geboorte was daar mirre, en by sy dood was daar balsem. Sy dood het Jezus hulle hom gesalf met olie 6 dae voor sy dood. Het Maria die albaster fles gebreek, onthou jy? Toe kom Jezus sy moeder en die ander Maria's om hom te salf met olie 2 dae daarna, toe is het te laat, toe is hy weg. Sy het 'n lewende Jezus gesalf voordat hy voor die koning sou verskyn. En daar is daar iets so belangrik wat vir my in my gees werklik gefascineer het. As jy na die koning toe gaan, dan kan jy sê wat jy begeer, wat jy juwele, wat sy klere, wat sy in die Bybel sê in Esther 2 vers 15, en sy het niks verlang nie. En Jezus, toe hy voor die koning moet gaan, en Getsemane, toe sê, nie my wil nie, u wil, o God, ek verlang niks nie. Dan sê, koning, gaan in die plek van Esther, en dan sê Paulus in 1 Korinte 15, Jezus die laaste adem, maar die tweede mens. Dan vers die 11de ding is, Esther het 'n groot maaltyd gereël vir die koning en vir Haman. En die Bybel sê salig is die wat genooi is na die bruilof van die Lam. Dat is ook vir ons 'n maaltyd gereël. Maar dit nou sin as ek sê dat Esther is ons tipe van Jesus Christus. En dan daar in die poort het Mordegai gesit. Haman is nie kwaad vir Esther nie.
Haman is kwaad vir Mordegai. Die duivel kan niks aan die Here Jesus doen nie, maar hy haat die kerk. Ons, die kerk, is sy probleem. Ons. Die Bybel sê, Haman, as hy verby kom, het almal gebuig, en Mordegai het geweier om sy knie te buig vir Haman. Die ware kerk weier om sy knie te buig vir die wêreld en vir die duivel en vir die regeerlikhede van die duivel. Ons is besig om God se aandag te soek. En toe daar 'n brief kom van Haman, wat hy sê, ek moet iets doen om hierdie Haman, hy haat ons, en hy sê, ek moet iets doen om Mordegai in die pad te kry. Maar nie Mordegai alleen nie, ek moet sy hele volk uitwis. En hy sê vir die koning, daar's mense wat ander wette en reëls in jou koninkryk het, laat ek hulle uithaal. En die koning sê, ek gee jou toestemming, pastoor, kan ek speel met jou. Ek noem jou Haman, maar die is nie regtig, die is Alwyn. Hy gee hom sê, wat jy skryf en my ring druk daarop, is dit wettig. I give you authority. Ek gee jou mag. En Haman kry die mag van die koning. En hy skryf 'n brief. En hy sê, maar al die Jode dood. Maar daar in die poort is iemand. Iemand wat familie het by die troon. Daar in die poort is iemand wat met trane en geroep en gekerm Mordegai vas en bid. En hy skeer sy klere en hy roep na God vir genade. En dan sê vir Esther, hey Mordegai, ras daar in die poort, praat met hom. Sy stuur van klere, sy help hom. Hy sê, ek soek dit nie. God het jou daar gestel met die oog op 'n tyd soos hierdie. I rely on your love for me. Ek maak staat op jou ontfermende liefde vir my en die mense. Mordegai, die een wat kontak het met die troon, wat briewe skrywe. Dis ook hy wat vir die koning se eer beskerm te hoor van ouens wat hom wil vermoor. Toe stuur vir Esther 'n briefie. Ons kontak is nie met die koning nie, ons kontak is met Esther. En hy stuur vir Esther 'n briefie, sê vir die koning. En hulle kyk daarna en hulle vind uit dit is so. En hulle het die manne gevonden, sy doodgemaak. So sê die boek. En daar niks gebeur nie. Toe een nacht kon die koning nie slaap nie. En toe nie kon slaap nie, toe sy bring Pieter die gedenkboek. Wauw, ek hou van die ene, Hebreërs 6 vers 10. God is nie onregverdig om te vergeet julle liefde arbeid, hoe jy die heiliges gedien het en nog dien nie. God vergeet nie. En as jy bring die boek en hy lees, en hy sê, daai man wat my lewe beskerm het, daai man wat opgestaan het vir my, wat het met hom gebeur? Hulle sê nog niks nie. Hy sê, wie is nou daar aan die poort? Hulle sê, Haman, dit nek. Ek noem ons aan het radnek. Haman is hy wat daar is. Ja, die Here weet hoe om die duivel met jou hoog moet te trap, jong. Ek word so excited as ek die boek lees. Ek sê, ek wil nie fascineer, maar ek wil inspireer. En hy sê, wie sê hulle? Sê Haman. Hy sê, Haman, kom hier. As ek 'n ou goeie daad wil doen, as ek iemand wil bless, wat sal jy stel jy voor? Haman sê, dat is niemand wat soveel guns met God het, so sê ek. Dit moet seker ek wees. Hy sê, laat hom op jou perd ry. Dan kan van hy saam laat sit in hemelse plek, want hy het beskryf. Ek hou van my ene. En laat hom sit op jou perd. Gee hom jou mantel. Wow. Laat iemand voor hom uit hardloop. En sê, so doen die koning en hier wat hy lief het. Hy sê, nou gaan en doen jy soos jy nou gesê het. Aan wie? Aan Mordegai. Aan doen het aan Mordegai. Hy sê, die wat ek so haat, die wat ek dood maak, want intussen tyd het hy 'n galgebou 50 meter hoog. Hy wat 'n gat grawe vir ou se self ontval, sê die boek Spreuke.
Weet jy, die duivel het jou ondergang beplan, maar God het het gebruik dat jy kan sien hoe maak hy gezond. Dat jy kan sien dat jy aan die duivel sê, dat jy kan sien hoe goed God vir jou is. Hy wil hê, jy moet glo die Here sê, dit is verby. Maar dis nou eers die begin. Die duivel vrees die kerk van God as jy opstaan en gesag. As jy kom in jou erfdeel, is dit moeilikheid vir hom. En nou, ek sê, Esther is nog nie eens geopenbaar daar nie. Hulle weet nog nie regtig wie sy is nie. Haman is nou net besig met sy nederlaag. En hier moet hy met Mordegai, met die ek laat dit te veel. Hier moet hy met Mordegai op die perdserig uithardloop vooruit. So doen die koning met die ou wat hy lief het, halleluja. En die mense juig en een Mordegai wys so. Kijk, as die Here in die kerk guns gee, dan word die mense kwaad, dan word die wêreld kwaad. Hulle stop my in Witbank om kerkregte te kry. En die Here sê vas, en by die 10de dag, toe sê die Here, bel die provinsiale raad. Nou wie bel ek daar? Die 3de oproep te kry, die direkteur van plaaslike bestuur. Ek sê, die Here het gesê, ek moet die landbouwer koop. Die stadsraad weier dat ek 'n tent opsit. Kan jy my help? Hy sê, in die government gazette is het gepubliseer, jy kan godsdienstige activiteit op 'n landbougrond hou. Ek sê, as jy vir my in 'n brief opsit van die provinsie, dan bring ek vir jou kassie mangoes en biltong. Ek kry die brief. Ek skryf vir die administrateur, meneer Kruiwagen. Ek gee hom die brief en my beswaar en die stadsraad se beswaar. Gee dit vir hom. Ek sê, kyk of jy my saak kan uitstop. Oom Kruiwagen bel die stadsraad. En hy sê, hey, jy moet pastoor Browning. Hierdie ou wat hulle weggejaag, jy moet pastoor Browning kerkregte gee. Die provinsie besluit. Weet jy, kom voor die meneer van die Westhuis, so netjies oor sy geplat haartjies. Hy roep my, ek moet daar voor hom kom staan. Hy sê, het goeie nies en slechte nies. Ek sê, eerst die goeie nies. Hy sê, ek kan tent opslaan, ek kan kerkregte kry. Slechte nies, jy moet nooit weer na die provinsie toe gaan as ons sê nee nie. Ek sê, meneer, ek slechte nies vir jou. As God sê doen het, gaan niemand my stop. Halleluja. Nou wil ek vir jy sê, die duivel wil jou moedeloos maak. Die dokter sê, dit is 'n gewas. En die specialist sê, jy gaan het nie maak nie. En God sê, die wie se wonde, jy genees is. Halleluja. Dat moet jy vertel. Halleluja. En sê, vandaag erken ek, God het my opgetel. Halleluja. Die witperd se naam is die woord van God. Amen. Wauw, ek net nog 'n storie vertel, ek het so baie stories, verskies toch. Maar ek hou van hierdie Haman, ek wil hom onder my voete hê. Ek begin in 'n gemeente in Palleborg, daar's nie mense nie, daar's niks. Hulle is al tegengebou, daar's 14 ouens. 4 jaar help die Here my en ek doop 168 ouens in 4 jaar. Ek gaan al hulle by die huise. Maar ons het nie 'n orgel nie. Nou loop ek in die straat, soek sien en hoor daar speel 'n orgel by die huis, dan klop ek. Sy sê nee, sy het vir die Spadereen gespeel, maar haar man is 'n dokter, hy wil niks weet van Pinkster. Ja, broer, ek draai al my best, jy weet met ons man is, maar sy slim pastoors maar slim ouens. Ek val saam met hom visse. Jy gaan die man so agterkom as happen. Gaan spelen saam met my angel te over. Maar hy sê nee, sy predikant het gesê, hy is reg om hemel toe te gaan. Hy het nie nodig om by die sektes uit te kom nie. Toe bid ons een biduur aand en die ouens is ernstig. Hy het so maar vrouwtjes, ek kan die auto oor die lesliedel gaan kyk. Sy kom aan gehardloop en sy gryp my, sy sê, kom gauw, my man sterf aan meningitis. Ek sê, gaan nie nou kom ons bid. Bid, maar hy bid in die rechtsoen toe. Toe het hulle my intensieve sorg met een kind. En die matrone sê, ek kan nie ingaan nie, dis hoogs instichtelijke meningitis. Hulle het nou een baalpansie gevat en die vog is goudgeel. Hulle weet nie of hy die nacht gaan maak nie. Hulle sê, maar ek kan ingaan. Ek sê, ek wil vir hom gaan bid. Hulle sê, ek kan ingaan. Dan sit hulle so plastic hoek toe my kop. Trek vir my so jam aan, met plastic skoen, ek lyk soos Florence Nightingale.
ek kom en ek sê, ek hoor jy soek my. Ja, ek moet van bid gaan doen. Ek sê, jou dominee het mos gesê gaan iemand doen. Die jongens was nie tronk nie. Ek gaan nie veel bid nie. Asseblief, ek het nog 'n vrou kinders. Ek sê, jy dan van my gesê, jy is reg. Nee, pastoor, ek is nie reg nie. So, alright. Sal jy die Here dien? Hy sê, ja. Ek sê, baie ouers kom Sondag aan na my altaar en sê, hulle sê, my lieg hulle. Ek sê, gaan jy die Here dien? Ou Chris storm breek uit in trane. Ek maak die zippie oop, hulle sê, ek mag nie. Ek maak die zippie oop met my salfolie. En ek salf hom. Toe ek sê in die naam van Jesus, toe is dit 500 volts wat teen my trek. My voete klap so op die grond. Hy bars uit in trane, ek huil. Ek kan nie verder praat, ek maak die zippie toe, gaan uit. Ek is huis toe. Nou sê die hele nacht, jy het hy zip opgemaakt, hy is dood. Volgende jare vroeg, hier, 7:30, is by die hospitaal. Die matrone breek die tent af. Pastoor bly buite, het iets verskriklik gebeur gestaan. Sy sê, ons het 3 man afgeskrywe. Sy sê, toe ons vanmorgen hulle in bankpansie van, daar is geen meningitis hier, rechtszaak, is een skoonste maatje. Halleluja! Sy sê die dokter gevra, wat het die gebeur? Hy sê, Pastoor Browning was daar. Hy sê, hou hom in observatie, hierdie patiënt, en laat pastoor hom soveel as moontlik sien. Hier heb ik daarvan, dit is een goede dokter, zijn van was joint. Skryf, my stoel op en Chris, want die dokter sê, ek moet sien soveel as ek wil. Sê, Chris, jy het ons beloof, jy gaan die Here dien. Ja, pastoor. Ek sê, gaan jy 10 betaal? Ja, pastoor. Ek sê, gaan jou vroeg gaan speel? Ja, pastoor. Gaan ons jou al gebruik? Ja, pastoor. Ja, as jy die perd het, man, dan hardloop hang aan nie voor jou, man. Jy sê, tjaka, come on. En dan kom aan. Hy sê, korte gaan stellig. Hy sê, nee, ek is nog niet beneden doen, die was. Hy sê, ek het net geklaag van Chris vertel. Hy sê, jy moet net nie, my net nie vrou met sy die kerk te sê nie. Hy sê, want voor jy gekom het, was daar klompie mense daar. Jy het nooit niks gehoor nie. Vanat jy daar is met die registrasienummer van jou kerk, hoor die mense huil tot die by my is. Hy sê, nee, ek huil nie. Jy hoef nie te huil nie. Hy sater gedraan sy oorlog oor die pad. Ja, dis weet jy wat toe my gees? Hy voel soos Mordegai op die rug van die perd. En Haman wat ons probeer roof het, kom agter as iemand groter as hy. Chris kom nie môre kerk toe en ons hou kerk en ek sê, Chris, man, daar is net so 'n paar mense nog, soveel soos hierdie ook is. Ek sê, Chris, staan op en vertel die mense wat die Here vir jou gedoen het. Ek sal nooit vergeet, ek sien hom nog voor my. Hy staan so op by die bank, so sy voete so gekruis. Broers en susters, ek was in die hospitaal stervend aan meningitis. Toe kom die Here. Ek kan nie by die deur, ek sê, dag jy sê, ek verstaan nie die kerk nie. Weet jy, daar is niemand wat verstaan as God te geloof. Oh, die Here het jou gesit in die hemelse plekke, man. Die Here het jou gesag gegee, halleluja. Jy het guns by God gekry, man. Die Here het jou gebed gehoor. Die Here het jou woord gestuur, sê die halleluja. Sal jy dan bang wees, sal jy dan groot wees? Never, halleluja, never. Seto no bakai banashakai. Wow! Ek was op 'n plan op het. Ek het net in gelees. Dus intussen het Haman 'n brief geskrywe. En die siel van die koning is op hom. Op daai dag, die 14de dag van Maart, moet julle al die Jode in die stad doodmaak, in die stad van Susan. En die provincie maak allemaal dood. Wis hulle uit. En het 'n gang gebou.
van Mordechai. Daarna kom die briefie van Mordechai by Esther. God het jou geroep vir 'n tyd soos hierdie. Gaan na die koning toe. Jesus moes hom voorberei om by die koning my saak te stel. En die derde dag na hulle vas en gebed. Die derde dag, hoe lang was Jesus in die geloof? Die derde dag, saam met hulle 3 dae gevas. Toe sê sy, kom maar om, dan kom maar om. Maar ek gaan die saak van Mordechai en sy volk, been van my been, vlees van my vlees, gaan ek voor God stel. Niemand word ingelooi nie, maar toe die skoonheid van Esther sien. En op die troon sit toe steeds, hy sê scepter uit en sê kom binne. Wat begeer jy, Esther? Wat begeer jy? O, dat u saam met my 'n maaltyd sal hou. En Haman saam. Ja, die Here het so mooi goed geskrywe. Weet jy hoe God die duiwel geklap het, dat hy luister? Want hy die sleeptels van die dood en die doodryk. Hy die sleeptels van hierdie aarde. Hy duisende, miljoene mense in gevangenskap. En dis vir hulle wat Esther by die troon gaan staan. En die Bybel sê die volgende dag het hulle weer 'n maaltyd. Maar tussen die 2 maaltye hardloop Haman voor Mordechai in die perd. En toe hy hou aanspeel, dis lyk dit vir so skerp. Esther sê op nog 'n maaltyd hou. En hierdie laaste maaltyd gaan haal hulle Haman by sy huis. Maar hy sê klaar bewe sy hart, want hy sê, hulle het gister my verneder. En weet jy wat sê sy family? As Mordechai 'n Jood is, het jy moeilikheid. As Evan Brown en Jesus se kind is, het jy moeilikheid. As jy die kerk deur God begin is, het jy moeilikheid. Die poort van die hel sal dit oorweldig maak. En hy kom hier om die party te hou, maar sy hart bewe. Die handskrif is op die neer. En in die maaltyd vra die koning, wat begeer jy? Sy sê die vrymaking van my volk. Hy sê, wie is jou volk? Sy sê, ek is 'n Jood. Ek is 'n balling. En wie het jou volk verkoop? Draadnek. Draadnek het die volk verkoop. Hy het jou ring gevat, jou gesag, jou autoriteit wat jy hom gegee het hy gevat, die mense vermoor, kinders verkragt, mense bankrot gemaak. Hy is 'n vernietig, sondaars uitgevat. Hy is die oorsaak vir die trane. Hy is die oorsaak van God se volk se vernedering. Hy is die oorsaak. Sê die halleluja. En die koning word kwaad. En hierdie Haman val op die stoel aan saam, want hy soek nog genade. En die koning sê, hey, lê nog by my chariot aan. En hy blaai hom. Slaat hom. En hy sê, hang hom op die galg. Jy moet onthou, hierdie goed is geskrywe vir ons die kerk. Ek gaan nie nou wys, hoekom sê ek so. Hierdie goed is geskrywe vir ons die kerk, dat ons kan sien dat God hanteer jou vyand. Nee, jy hoef niks te doen nie, aanbid jy hom net, nou God net groter, as jou hartseer jou trane, dan klim jy op die berg en jag, man. Klim op die woord, klim op sy beloftes. Halleluja.
Oh Lord, I love this. Ek was so excited met die woord as gister. Dis hier wat met die Ester 8. Ester 8. En op diezelfde dag het koning Ahasveros en koningin Ester die huis gegee van Haman. Wie is nou die koning van die konings? Jesus. Hy is die aangestel oor die huis van Haman. Jesus en my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. As jy hom op die siekte lees, sal hy gesond word. Jy sal duivels uitdryf. Ek dryf 'n duivel daar in my kantoor uit jare terug. Uit so'n maar vroukie. Sy vlieg op en sy druk my vast teen die lesenaar. Ek het nie gedink, sy het soveel kracht. En terwijl sy my vastdruk, dan sê ek jou satan bestraf jou in Jesus naam. Sy slaap terug. En haar stem verander, soos 'n manstem, 'n diep stem. Hy sê, ek haat jou. Ek sê, voel jou ook. Hy sê, ek gaan my nog kry. Ek sê, ek kan my nie kry nie, ek is weg om my bloed. Ek sal my nie kry nie. Moet nie so sê nie, ek sê, ek is weg onder die bloed. Ek gaan net met 'n geskuw vrolik en heil. Ek wil vanaand weer sê, die duivel is bang vir die naam van Jesus. As jy dit inspraak by die troon, dan sê Ester wat jou lief het by die troon. As iemand wat jou naam ken by die troon, as iemand wat sê, jy is myne, sê ek jou halleluja. Prys die Here. Hoor nou Jesus. Ester die huis gegee van Haman, die teestander van die Jode. En Mordegai het voor die koning gekom, want Ester het vertel wat hy van haar was. Ek het nou toegang na die Vader, en daai dag sê julle my niks vra nie. Maar alles wat jy die Vader in my naam vra, sal hy vir julle gee. O, dit is my seun, dit is my broer, dit is my kind. O, prys die Here, vat hom voor, hy is vir ons. Vertel hom. En Mordegai sê, dankie koning. Dankie dat jy my gehelp het. En dat is waar ons storie stop. Maar dat is waar hy begin. Dat is waar hy begin. Halleluja. En die koning het sy seelring uitgetrek wat Jan Haman geneem het. En dit aan wie gegee? Aan Mordegai. Dankie. Die handtekening in my naam afgevat van Haman en van Mordegai gegee en gesê, wat julle ook al skrywe, druk my seël daarop en het sal so wees. Halleluja. Weet jy hoeveel gesag het ons? Maar as die duivel gaan vir jou vat door en kom vir jou goeie ring en sê, hey, sien jy ja? Dat behoort aan die koning. Ek behoort aan die koning. Hierdie voete in die koning. Geef vir Mordegai my ring. O, weet jy die Mordegai? Hy bel toe in 'n graskassie. En al die mense kom sê, ons is Pinkster, kyk net daar. O, kyk, o, halleluja. Kan ons ook join? Nee. Julle moet eens gedoop word. Die ring is nie daarvoor gegee nie. Die ring is gegee om die lot van Godse volk te verander. Skryf 'n brief. Skryf 'n brief. Skryf in die brief. Hardloop as die duivel kom. Bid van die wegraap as die duivel kom. Vra die Here om te gou te kom. Skryf dit so. Hy kon aan. Sy skryf in die brief. Breek julle op elke een wat jou wil doodmaak. Ek gee jou mag oor al die krag van die vyand. En niks sal jou skade doen nie. Sê 'n bietjie mag. Ek kan nie hoor nie. Ek gee jou mag oor al die krag. Kom ek verduidelik. Ek het krag om hierdie kansel op te tel en huis toe te vat. Ek het die krag.
Maar my pastoor het die mag van die regering agter hom. Dis sy kerksin. Al kom my sterk ouens en hulle tel op, jy die mag en sê, ek wil die polisie. Sy terug die ding. Ek gee jou mag. Oor al die krag van die duivel. Sê, wat maak jy my kind? In die naam van Jesus los jy my kind. Wat maak jy met my vrou? In die naam van Jesus los jy. Wat maak jy met my besigheid? In die naam van Jesus los jy. Ek gee jou die mag. Wat is die mag? Geloof in sy naam. Die geloof in sy naam het hierdie man wat julle ken, wat lam was, gesond gemaakt. Is hy nog nie so? Ek gee hom mag. Ek het die ring. Ek het die ring nou wil ek hier wys welkom ons lotsverandering feest. Weet jy hoekom ek ook Pinkster? Toe God my lot verander het. Hy het my die ring gegee. Jy is versiel met die Heilige Gees. Hy het my sy ring gegee. En toe hy sy ring van my gee, toe begin daar dinge te gebeur. Toe hy sy ring van my gee, toe gryp God in. En hy begin die lot van mense te verander. Ek begin, kom tot bekering, en die Here sê, wil ek moet die sendingwerk gaan doen. Lang storie, gaan nie alles vertel nie. Ek begin in Delmas, in die Swartwoonbuurt, begin ek die evangelie preek. Ek is nog nie 'n pastoor nie, ek het net 'n ring. Maar 'n groot ring. Hulle het so 10, 12 oukies in huis. Die eerste dag toe ek preek, begin 'n duiwel te manifesteer. Ek dacht so, lekker kerk. Maar toe sê jou broer langs my in die gezicht klap te besluit. Dis nie 'n duiwel, dis nie 'n Here hier, dis 'n duiwel. 3 ouens kan aan die vashou nie. Ek bestraf as hy die seelring op 'n kop in Jesus se naam. Kan. Daai gemeente het die tweede grootste gemeente geword in die hele Oosterland. Net pastoor Bonke se gemeente in KwaTema was groter as hy. Mense het gekoordans, gedans onder God, gesond geword. Ek hou aan die leerlingwoonbuurt in Pynwil. Ek was die stigter van die AGS Fondasiekerk. Halleluja. Was ook op 'n ligdienste onder 'n lig. 'n broer, die mense val soos konfetti onder die krag van die Here. In my kerk het niemand geval nie. Maar daar, hulle lees soos konfetti. Die Here maak die mense gesond. Duivels gaan uit. En ek is nog nie so hier geleer nie. Al wat jy weet is ek het 'n ring. Ek het 'n ring en in hierdie ring, halleluja. As ek hom druk, dan sê hulle, God sê verslaan jou vyand. Op my werk as 'n leier, het ek elke dag mense, ek hou van dit. Ek is nie 'n goeie pastoor nie, maar ek is 'n goeie leier. Ek kon elke dag met iemand praat oor die Here. Kon baie mense na die Here toe lei. Enige klere. Lei na die Here toe. Bid van die Here doop om met die Heilige Gees op die top. Hou saam met my bid hier. Ek was die pastoor op Seppi en Straatspruits. Tussen al die ouens. Ek kom, my gesig is vol kruis, my skouer is vol kruis, maar my hart is vol selfolie. Ek kom in die badkamer, hier staan nou broer. Hy kan nie loop nie, sê wat, hy het muurstene. Ek sê, ach nee man, sit nou op sy hier en bestraf hom. Ja, halleluja. Dan loop hy met 'n smile. Kan die Here werk in toilets? Maar hy sê, soek het op met die Heilige Gees, en bid van die treinspoor. Dan verleer hom met die Heilige Gees. Kan jy glo? Bid van die agterste controle, die operator. Die Here doop hom met die Heilige Gees. Halleluja. Weet jy, as jy aan die stuurij, dan voel jy, mission accomplished. En die duivel sleep so om my huis, hy soek my ondergang. Maar Esther sê, ek check jou. Ek check jou, jy los my pa uit, jy los my broer uit, jy los my kind uit. Vanaand het die Here my gestuur om vir u te sê, die oorwinning is klaar by die troon. Luister wat sê die laaste versies. Speel weer vir ons, kom ons speel. En die koning het sy seerring uitgetrek wat hy van Haman afgeneem het. En aan Mordegai gegee. En Esther het Mordegai aangestel oor die huis van Haman.
Wie is in beheer van die aarde gestel? As die twyfel Haman is, en ek is die kerk, Esther het gesê, ek stel jou aan, jy is in beheer van die huis van Haman. Wat jy op aarde bind, is in die hemel gebonde. Wat jou aarde ontbind, is in die hemel ontbonde. Ons weet nie waartoe ons in staat is nie. Ons harte met gevoel. Maar dan vanaand weet jy, daar is soveel krag in die woord van God. As jy vanaand die Here glo, en jy sê, Here, ek het die Heilige Gees, daai seelring van God het ek ontvang, dan skryf jy vanaand 'n brief van oorwinning. En ek lees vir jy wat jy skryf. Halleluja. Vers 3, Esther het weer voor die koning gespreek en sy voete neergeval en geween. En hom gesmeek om die onheil van Haman die Agagiet en sy plan wat hy teen die Jode beraam het te verydel. Die koning het die goue scepter na Esther uitgesteek. En Esther het daar opgerig en voor die koning gaan staan. En gesê, as die koning het goed vind en ek genade vir hom gevind het, en die saak reg is vir die koning, en ek welgevallig is in sy oë, laat dan geskrywe word om die briewe met die plan van Haman, die seun van Hamedata, die Agagiet te roep, wat hy geskryf het om vir die Jode wat al die provinsies van die koning is. En hy sê, skryf julle maar, wat die Jode betref, soos julle dit goed vind in die naam van die koning. En verseel dit met die seelring van die koning, want 'n afskrif of 'n geskrif in die naam van die koning geskrywe. Verseel met die seelring van die koning, kan nie herroep word nie. En nou dag het ons 'n krisis in ons, ek is nie met die pastoor, ek het 'n beter ou hier daar. En ons het 'n bietjie chaos by ons worship, want jy moet die gees van jubel oorwin. Onthou jy, hy is die eerste musiekmaker gewees. Hy is die moordenaar, hy is die ou wat verdeeldheid dryf. En ek lê en bid saam met die ouens, al het gevas vir die dag, en ons lê en bid. En die Here vra my, hierdie kerk wat ek jou gesê het om te begin, wat het jy gepreek? Ek sê alles wat jy my gesê het. Hy sê, dan jy was op die rots gebou. Ek sê ja. Hy sê, dan geen storm sal dan jou huis oor. Hoekom bekommer jy dan? Al kom die wind, al kom die reën, jy het op die rots gebou en sal bly staan. Ja, maar skep moed. En dan praat soos julle so. Hy kon ek sit die volume op. En ek begin God te loof vir sy goedheid en sy grootheid en sy genade. Ek wil vanaand vir jy sê, weet jy, daar is 'n plek waar jy die lekker emosie van God se landing ontvang, waar die salwing op jou kom, dan is daar 'n ander plek, wat jy opstaan en sê, dit is genoeg. Ek wil hê, jy moet vanaand na jou huis toe gaan. En vat jou man, en as jy alleen is, maak nie saak nie. Gaan na die huis en Here, hierdie huis vir jou alleen. Ek bestraf elke gees van verdeeldheid, elke gees van moedeloosheid, elke gees van krankheid en van tekorte, ek bestraf dit in Jesus se naam. En dan salf jy jou deurpos, nie onder jy, want jy trap nie daarop nie. Jy salf hom met olie, net so bietjie, net die hele bol olie daar nie. Net so bietjie olie by jou deur en sê, Satan, in hierdie deur kom jy nie weer nie. En in die môre as jy opstaan en jy weet nie wat om te bid nie, dan sê jy, Kibando lobo shata bale poseke stakai. Die oomblik as jy sê, klim jy in die hemelse plek, sit jy op sy skoot. En as jy by sieke kom, dan haal jy ring uit soos my pastoor vandag. En jy sê in Jesus se naam. Ek was rondreisend gewees en ek kom terug by my huis en hulle sê vir my, Marie, een van die familielede, sy suster sterwe aan dikdarmkanker in die hospitaal, sy is op die laaste. Die familie het gebel, ek moet toch kom bid. En ek was vir 4 dae weg en sal jy gaan? Ek sê, ek is bietjie moeg, ek sal gaan. Toe ek daar by Marie kom, toe sy sterwend en ek het die storie vertel. En ek lei na die Here toe met vergifnis. Maar daar lê 'n vrou.
En dan kom na toe en dan sê as pastoor Brown, ek wil graag met jou bel. Wat maak jy? Sy sê, hy het daar gestuur om uit te droom. Ek wou van Thomas en sê, wie jou net gespeed? Sy sê, alkoholist, en sê, wat het jou so gevreed? Dat jy moet drank om te kan slaap. Sy sê, ek het my man 5 jaar terug doodgeskiet, toe kom my beste vriendin van. Ja, pastoor, van die aand af, kan ek nie slaap nie. Maar ek het ons herinner, sit al my ring op sê. Ek het ons herinner, my vrou baie goeie smaak, nee, sy het my getrouw. Ek het ons herinner, ek hoef nie benauwd te wees, ek het ons herinner. Ek sê, kan die Here jou vergeef? Nee, pastoor, ek is 'n moordenaar. Sê, ek is 'n goeie mens vir jou. Die eerste mense wat Jesus op Golgotha vergeef het, was moordenaars. Hy spesialiseer in moordenaars. Sy kan jouself vergewe, sy sê nee, meer kan nie. Ek sê, as God 'n moordenaar vergewe, en jy kan nie, is jy groter as God? Nee, sê nou wel vergewe jouself. En dan breek die gees van aanslag, guilt, shame. Ek bestraf die gees van guilt en shame. En maak aan los. Dit lyk of die traan uit daaroor uitspuit. Toe sy vrede kry met God. Ek sê die volgende aand een van my ou dinge, sy gaan kyk of sy alright is. Ek kom ter hy sê, even die vrou blink soos 'n bottel. God spesialiseer in verloorders. Ek het hier om te sê, by die troon is die oorwinning ons in. By die troon is dit joune. Kom aan kerk. Al wat jy nou moet doen is vat die gesag wat jy het en praat bietjie taal en sê, hey, die feit dat ek kan taal praat, ek was by Golgotha. Ek was by die profeet, ek was by God. Ek het die naam